Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Ek wil vanoggend met u praat oor die goedheid van die Here. Dankie is so 'n klein woordjie, maar dit kan tog so baie beteken. Ons gebruik hierdie woordjie om erkenning te gee wanneer iemand iets goeds aan ons gedoen het of net goeie dinge wat ons ontvang het van iemand af. En op so 'n wyse erken ons nie net nie, maar ons bring eintlik eer aan hierdie persoon. Die Bybel praat oor God en dan lees ons in Psalm 106 vers 1: Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. As ons die Here loof, dan bring ons eer aan hom vir al die goeie wat hy aan ons gedoen het. Ek wil u vandag uitdaag. Dink aan 5 dinge waarvoor jy vandag die Here wil dankie sê. En loof die Here daarvoor. Skryf dit op en loof hom. Maar deel dit ook met iemand anders. Vertel iemand van die goedheid van die Here.